Ek wil sommer vanmorgen onmiddellik wegval met ons inseenings. Ons het so 4 inseenings wat ons gaan doen en ons is opgewonde om 'n klomp kinders naar die Here toe te bring. En ons wil specifiek vanmorgen eerstens Herman en Monja uitnooi om sommer vorentoe te kom en saam met ons hier te kom staan. En ons gaan hulle 3 kinders vanmorgen inseen en aan die Here toewy. Wil ek sommer vra, ek het spesifiek op my hart 'n paar mense, maar jy moet nou nie op die spot gesit voel nie, wat saam met my hiervoor moet staan en vir hulle bid. Ek wil vra dat Corrie wil tannie nie voor toe kom en saam met my kom bid nie. En ek wil spesifiek vra vir my Lilies. Is sy nie hier so nie? Sy is met Katrine, skies jy het gesê. Maar Lilies in haar aanwesigheid gaan ook hier wees. En dan, Rian, as jy sal met ons sal opstaan, as jy weet. En, die rede kom ek vir Tannie Corrie en Marilisa specifiek gevra het, wou vra om die voor te kom staan, is om met hulle, julle gaan sien, baie tyd in die week spandeer om te bid vir die kinders, en woord te kry vir hulle. Voor ons begin, wil ek Herman se getuienis deel. Herman is 'n loodgieter, by Langebaan. Hy doen, en hy doen die loodgieter so steen, wat hy ingesit het. Hy is die ambieer van kontakteers van die doen. En hulle is nou so paar maanden wat hy ons gemeente besoek het, so een maand terug, toe na afloop van die diens, of ek dink het was op die SNS, sê, Herman van my dag, ons moet koffie drink. En ek en hy kry mekaar by die Wimpie, daar in die Langebaan, en ons begin gesels, en Herman sê vir my dag, ek sukkel al van ek 5 jaar oud is met drome. Negatiewe drome wat ek in middel van die dag wakker skrik, nie constant nie, maar elke nou dan, wat ek hierdie drome. En ek deel sommer, ek wil nie op die spot sit nie, maar dit hier is 'n getuienis van die Here. En terwyl hy praat oor hierdie drome, besef ek maar, kom die vraag in my op, maar het hierdie man, Jesus Christus, uitgenooi, om deur sy gees in hom te kom doen. So dat sy gees alle ander invloede kan aanleer. En ek vraag vir hom, Herman, het jou ooit Jesus Christus aangeneem as jou verlosser en saligmaker? En Herman sê, nee, ek het nog nooit. Wat kan ek? En in die hoopie, 'n maand terug, lei ek vir Herman na die Here. En hy sê vir my, maar John, my vrou, my kinders moet iets hiervan beleef en doen. En die volgende aand is hy deur na die plaas plop in die berge waar hulle bly. En baie lank gevat om daar te kom. Baie moeilik is. Baie gelowig wees om daar uit te kom. Dit gaan nie net baie anders die dag lyk, maar die dag lyk maar baie skerie. En ek het daar uitgekom en ek het met hom en Monja kon sit om met hulle tyd spandeer en saam met hulle kon bid om Jesus Christus sentraal in hulle lewens te plaas. En ek het hulle vertel vir die doop en Herman het onomwonde vir my gesê, ek wil gedoop word. Ek wil my ou lewe neerneem en ek wil opstaan in die lewe. En hy is een van die 10 wat vandag gedoop word. Want toe gooi my in die week met 'n curveball en hy sê vir my so maandag, dinsdag, hoorie Jack, ek het 'n verrassing, maar kan ons maar my kinders ook uitseet, sondag nie. Want ek kan nie gedoop word en ek en my vrou lê ons lewens neer, maar my kinders is nie toegewy aan die Here nie. Mense kom ons uit lees. Want dit gaan nie net oor die kindertjies, dit gaan oor 'n man en 'n vrou en 'n gesin, wat sê, ons wil ons lewens, ons as gesin, totaal en al in die Here se hande oorgee. Is dit nie wonderlik nie? Dit is nie wonderlike getuienis van God se gees en sy beweging nie. So ek wil begin, ek sien hoe my goede deur mekaar geraak is, en my sequence reg. Ek wil begin, ek kom nog steeds een keer, met die oudste, en dis Jamie. Ons wil graag, kind vir kind, wat ons doen is, ons stel ietsie saam, waar ons net een paar foto's van ons van die betekenis van die naam, en ons vraag uit die leierskap van die gemeente om te bid, oor die kinders.
en net woorde kry. Ons is specifiek drie, ek en Tannie Corrie en Marlisa, wat specifiek ingetree het en woord by Here gekry het. Ek wil net, as jy in my geleentheid sal gee, wil ek net dit kom lees. Staan so'n bietjie na, kom staan nie by my Jaden. Nou, Jaden, die betekenis van jou naam is die Here het gehoor. Dankbaar en regte, oftewel die Here is haar regte. Jaden beteken ook kostbare steen of rots. En wat ek gesien het toe ek vir jou gebid het, ek het die beeld van 'n helder middagson gesien, wat skyn en skyn en geweldig skerp skyn en oral lig gee. En daar is twee skrifties, 1 Johannes 1 vers 5 wat sê, God is lig en daar is geen duisternis in hom nie. En Johannes 1 vers 4 tot 5 sê, in hom Jesus was daar lewe en die lewe was die lig vir die mense. Die lig skyn in die duisternis en die duisternis kan dit nie uitdoof nie. Nou Jaden, jy gaan die lig van Jesus Christus met groot vrymoedigheid vir die wêreld skyn. Jy gaan geweldig sterk wees in jou oortuiging van wat reg en verkeerd is. Dis wat ek ervaar. En jou bereidwilligheid om op te staan vir geregtigheid en 'n voorbeeld te wees vir ander. Soos wat jy God se Vaderhart en sy genade vir die wêreld en die mag van duisternis leer ken, sal jy meer en meer deur God gebruik word om sy boodskap van redding, lig en genade uit te straal. Net hier omdraai. Nou, ek dink is Tannie Corrie wat die volgende beleef het. Miskien kan Tannie net Tannie se deel gee vir haar. Ek ervaar en sien 'n skulp met 'n parel wat nog nie oopgemaak is nie en wat so tussen die monse lê. Hierdie skulp wag nog om oopgemaak te word en daarin van die mooiste volmaakte parel wees. Jaden, mag jy op jou lewenspad jou geestelike skulp oopmaak en vir Jesus lewe, sodat jy 'n kosbare parel in God se koninkryk kan wees. In Handelinge 4 vers 4 staan geskryf dat Jesus die belangrikste steen in die gebou geword het. Onthou dat Jesus die belangrikste in jou lewe moet wees. Nou, ek gaan nou nie die hele deel met Marlisa gedeel het, wat ek wel wil sê is, sy het 'n liedjie gekry vir Jaden. Dis 'n ou liedjie wat sê, daar is krag, wonderbare krag in die dierbare bloed van Jesus. Daar's genesing, wonderbare genesing in die bloed van die Lam, en daar's oorwinning, wonderbare genesing, oorwinning. En sy het ook 'n blom gesien, sy het gesien hoe die Here oor een stroom stap, oor een klomp veld stap in die blom pluk. En die blom is jy. Jy is een prachtige blom vir Jesus. Ok, so dis Jaden. En ons stap dan oor, en volgende is Jordan. Aha! Jordan, hy is reg. Ons sit hier so op my skoot, dat ons net sien wat hier so staan. Is dit jy daai? Huh? Hoe oud is jy nou? 6. Jy is 6, ons kan soms sien op hierdie foto, jy is 6. Ok, nou die Hebreeuwse betekenis van die naam Jordan, jylle sal het erken, dis die rivier, die Jordaan rivier, beteken vloei afwaarts of die waterplek. En die Jordaan rivier, wat van die oostgrens van Israel vloei, deur Galilea naar die Dooie See, is die rivier waar Jesus ook gedoop is. Jesus is gedoop in daar rivier. Nee, en Johannes die Dooper het ook mense gedoop. Nou ek ervaar dat Jordan een nederige en gebroken hart voor God sal hê. Ook dat hy soos Dawid, een man, so na in Godse hart sal wees. Met geen bang haar op sy kop nie, want as God vir ons is, sê Romeine 8 vers 31, wie kan teen ons wees? Ek sê hierdie laatie gaan vreesloos wees. Hy gaan nie bang wees vir niks nie. Jordan, jy is die geliefde van die Here. En jy hoef vir niks bang te wees nie. Ek ervaar ook die skrif wat sê, hy wat in julle is, is groter as die duivel wat in die wêreld is. Wie is in jou? Jesus. Jesus is in jou en hy is groter as die duivel wat in die wêreld is.
Jordan zal weet in wie sy krag lê, in Jesus Christus. Jesus is die bron van onuitputtelike lewende water en die oorsprong van die lewe. Jordan, binne jou vermoë om die nederige gesindheid van Jesus aan te neem, sal jy autoriteit uitoefen oor die vyand. Wil Tannie die Tannie gedeelte dan ook weer gee? Soos die water vloei en in beweging is op pad na een bestemming, bid ek dat jou lewenservaring altyd in beweging sal wees na Jesus toe. Moet die stroom op probeer swem nie, maar laat toe dat Jesus se liefde deur jou vloei. Soos wat in Johannes 3 van die vrou die lewende water gegee gesê, dat die water in haar sal opborrel soos 'n fontein. Wees daardie fontein en leef sy liefde opborrelend uit. Amen. Ok, kom ons kyk die laaste gedeelte. Hier is nou 'n bietjie lank, ek gaan nou nie die hele gedeelte lees nie. Maar Elisa het 'n geweldige stuk gesien, sy sien 'n brug en ervaar in haar gees dat jy mense gaan help om oorwinning te behaal. Jy sal mense help om situasies te oorbrug en 'n pad saam met hulle te stap om hulle te lei na dieper openbaring van God en vir nuwe seisoene in hul lewe. En daar's 'n klomp simboliese goed wat sy ook gesien het wat julle dan saam kan deurwerk as gesin. OK, so dit is dan nou Jordan. OK. Jy gaan hierdie kan kry, Jordan en Jayden. Julle gaan dit in julle kamer kan opsit. Dit is awesome. Ok, nou kom ons kyk die laaste een. Kyk hier so. Wie is hier? Shailen. Nou wat 'n unieke naam. Shailen is 'n baie spesiale en selfsame naam. Die betekenis van die naam is sterk, gelukkig, barmhartig en bekoorlik. Ek sien 'n kind wat skaterlag met blink oë na bo gerig en uitbundige vreugde in die Here. Jy het soveel liefde en vreugde wat jy uitstraal. Nehemia 8 vers 11 sê, die blydskap in die Here, dit is jou beskikking. Shailen sal haar krag vind in die onblusbare vreugde wat sy in die Here het. Sy sal 'n geweldige inspirasie wees vir almal om haar en 'n besondere vraag van familie en nabye vriende. Haar positiewe gesindheid en uitkyk op die lewe sal mense inspireer om met ander oë na die lewe te kyk en nie vasgevang te wees in negatiewe omstandighede, verdrukking of beproewing nie. Niemand sal jou vreugde kan steel nie, want Jesus beskerm jou teen elke aanval van die vyand. Geen wapen wat teen jou gesmee is sal iets kan uitrig nie. Het tannie iets vir hom gekry? Jy is nog klein, maar mag jy altyd die eienskappe van eerlikheid, betroubaarheid, selfbeheersing en verantwoordelikheid saam met jou dra. 'N Pragtige eienskap wat jou naam verteenwoordig is dat jy ander mense sal help. Mag Jesus jou help om die grootste gebod uit te leef wat in Matteus 22 vers 37 staan. Jy moet die Here jou God lief hê met jou hele hart, met jou hele siel en met jou hele verstand. Loof die Here. Goed, ons gaan hierdie drie kinders dan nou voor die Here bring en hulle opdra. Sê net waar jy kan staan en hou jou hande kan plaas saam. Steek graag gerus julle hande uit en kom bid. Kom ons bid net saam. En die Here wil hê ons moet sê. Vader, ek wil kom en wil elke van die kinders Jayden, Jordan en Shailen. Ek ook hulle mama en papa Herman en Monja. En ek wil hierdie gesin toevang met 'n kombers van u liefde. En ek wil bid dat u 'n band van eenheid wat gesmee is deur hulle geloof in Christus Jesus onbreekbaar die fondasie sal maak waarop die gesin sal staan. En ek ervaar sterk in my gees dat die Here sê, geen vrees nie, want my volmaakte liefde verdryf aan vrees. Dankie Here dat die vyand geen mandaat meer oor die gesin het nie, maar dat U hulle beskerm, dat U hulle toevang, dat U genade en U guns oor elkeen van hulle is. En dat U hierdie kinders in besonder vir oggend seën
en ons hulle kan toewy aan U, en die vrede, en die guns, en die woordigheid en die sal van jou, oor hulle kan afbid, in Jesus naam. Amen. Amen. Daar sien, julle kan sit. Julle kan hierdie ook vat, oor, asseblief. Daar sien. As hulle dan terugkijk, hoe gaan, kan hulle dan, oor, as jy my vat, oor. Ok, Marleen, oor die vier, en klein Jock. Hierdie is klein Jock, julle, ek is die Jock, hierdie is klein Jock, ok. Jou mokie, ons, jy moet hier by my kom sit, Jock. Kijk my hier so. Julle, ek wil net sê, die Heer het een besonderse plek in sy hart vir hierdie seun. Ja, ek het gevang, voordat ek baas kan. Ek sien jy het baas gevang, seun. Ek denk, daar is een vrienden. Ja, kyk nie, wie se bakkie is daar daarachter? My, is, ek het die O, okay, jy het een groot vis daar gevang, hè? Dis die daan. Daan is bietjie kleiner, ek sien jou gezicht sê sommer, dis bietjie klein. Okay, maar daai ander vis is baie groot, nee, baie lekker. Maar ek wil net sê, die Heer het een besonderse plek in sy hart vir die kind. Jaak op hierdie oomblik is baie siek. Sy nier gee geweldige probleme. Hy was nou onlangs 2 weke in die hospitaal. En ek vertrou die Heer dat vanoggend sy gees hierdie kind sal aanraak. En dat hy genesing oor ons sal bring. En as jy hom sien, is hy die predigte van self. En hy is die lewe van self. Want Jesus het hom lewe gegee. En ek gloe. En ek vertrou. En as jy sal my kan vertrou, die woord sê, wat 2 of meer in sy naam vergaders, daar is hy. En dier Jesus' wonde, het daar vir ons genesing gekom. En daarom vertrou ek, dat die Heere vir Jaak gaan aanraak. Amen. Amen, sê amen. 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 Nou, ek kan baie sê oor die naam Jaak, want my naam is Jaak. Ok, nou, oorspronkelijk kom die naam Jaak. Jy is naam Jaak. Ja, ja. Oorspronkelijk kom die naam Jaak van die Hebreeuwse woord Jakob. En Jakob, sal julle onthou, beteken hakskeenbuiter, of bedreer. O, piesamskil. Ok. Nou, Jakob het echter gestoei met die Heere, en die Heere het sy naam verander na Israel. En een van die betekenisse van Israel, wat ek gevat het, is prins met God. So die Heere het Jakob, wat een bedreer sou wees, sy naam verander na 'n prins. Ok, nou die geestelike betekenis van Jaak is, hoor mooi, verlos, vrygekoop en gered. Want die Heere maak nie van ons een bedreer nie. Die Heere maak van ons een geredder. En hy koop ons vry. Nou die skrif daar is Titus 3. En ek wil hê julle moet mooi hoor, hierdie skrif is nie net vir Jaak nie. Hierdie is vir elkeen van julle. Kom, jy moet luister, Jaak, hier is die skrif. Maar toe het die goedheid van God ons verlosser en sy liefde vir die mens verskyn. Hy het ons verlos, nie op grond van iets wat ons gedoen het om sy vryspraak te verdien, maar op grond van sy liefde. Dit het hy gedoen deur die wedergeboorte wat die sonde af was en deur die Heilige Gees wat nuwe lewe gee. God het die Heilige Gees oorvloedig op ons uitgestort deur Jesus Christus ons verlosser. So is ons dan, deur sy genade, vrygespreek, en het ons erfgename geword van ewige lewe wat ons verwag. Nou, Jaak, jy dra saam met jou, Jesus, sy redder. Hy red jou. Jy is die appel van sy oog. Jy is baie kosbaar vir hom. En die een wat sal leef om te getuig van Godse goedheid, en sy guns en sy genade oor jou lewe. Want hy hou jou in die palm van sy hand. Ek het ook Jesaja 49 vers 1 en 2 gekry, hoor hier, die Heer het my voor my geboorte al geroep. Toe ek in my moeder se liggaam was, het hy my op die naam geroep. Hy het my
mond soos 'n skerp swaard gemaak. Jemal, hè? My in die skaduwee van sy hand verberg. Hy het my 'n skerp pyl gemaak in sy pylkoker. Het jy al 'n pylkoker gesien? En Jesus sê, jy is soos 'n pyl in die pylkoker van Jesus. En hy wil jou gebruik om te skiet. Jy is 'n pyl in sy pylkoker. Dis cool. Oké, okay. Ja, God het jou by die naam geroep, jy is syne. Al gebeur wat met jou, God sal jou nie loslaat. Hy sal jou beskerm. Nee. Ek ervaar dat Jake ontwrikbare standvastige geloof in God sal hê. Die type geloof wat berge sal versit. Die Here plaas sy voete op ons en niks sal hom kan beweeg van die absolute vertroue wat hy God, sy as sy Here, sy redder, sy voorsiener, sy leidsman en sy geneesheer het nie. Jake se lewe sal getuig van God se getrouheid. Dan kon ek ook vir jou iets wil sê. Ja, die betekenis van jou naam is ook baie spesiaal. En die betekenis van jou naam word so baie van die Here se wil en hoe ons op aarde moet lewe geopenbaar. Mag die begeerte altyd by jou bly om jou naaste te dien om met ander jou kennis en ondervindings te deel. Mag jy altyd die waarheid, geregtigheid en dissipline toepas wat jy van ander mense verwag en diegene help wat iewers in hulle lewe geval. Jy's nog jong, maar neem dit ter harte. Galasiërs 5:22-23 geskryf staan en bou jou lewe daarop. Daar staan, maar die vrug van die gees is liefde, blydskap, vrede, lankmoedigheid, vriendelikheid, goedheid, getrouheid, sagmoedigheid, selfbeheersing. Teen sulke dinge is die wet nie. Dit kom wat jy ook sê, ja. Dan kom ons bid saam. Bid jou. Sal julle julle hande uitstrek in die seentjie. Sorry, ons kom met ons wil klein John tot die brug. Ons wil vraag, Here, dat u kom in hierdie seun aanraak. Dat u gees, u teenwoordigheid, Here, op hom sal rus. En nou kom, in hierdie mure, wat ons sal aanraak. Dat u vir nuwe mure sal gee. Want u sê, u maak ons nuut. Wanneer u skep, skep u volmaak. Dit is deel van hierdie sondige wêreld waar ons is, dat siekte moet bestaan. Maar Here, in die naam van Jesus beveel ons hierdie liggaam om in lyn te kom met die woord van God, dat u hierdie kind se mure gesond sal maak. Dat u guns dat hy sal getuig en sy lewe sal getuig van Jesus se guns en Jesus se liefde in die naam van Jesus. Amen. Amen. Dis cool, nee. Jesus is goed vir jou, my seun. Amen. Jesus, jou liefde. Awesome. Die by enig gaan sê wat ek een beetje gaan visvang. Ja, ek wil ook sê. Ek het nog nooit so goed visvang. Ok. Wil jy even visvang? Ek wil graag jou. Ok. Dankie. Dankie.